So Dennis is ons volgende spreker. Tannie Joyce het dit nou opgesom. Die Here, ek het dit aan die begin gesê, hierdie is vir die Here wat ons hier goed doen. Nou, sy genade is groot. Hy is deel van klein en groot en alles. Want ons het 'n ander spreker gehad en gister, toe laat weet sy kan nie ongelukkig kom praat nie. En ek en Gerda soos Nee, daar loop om Dennis verby. Ek gaan sê, Dennis, en ek's agterop aan. En ek wag vir hom en ek sê, Dennis, en ek het al lang, ek is voorbereid om hom te oortuig, hy moet. Nee, sê dit is reg, hy sal kom. So dit is alles die Here se genade. So oom, baie dankie dat oom ook kom praat. 40 jaar al op Bekendberg, so baie stories om te vertel. Baie dankie, baie dankie. Dames en heren, dit is nou mee beskoon. Die sê jy jou weg, ga jy ons wat zwaar krijg. Dit is nou van ja sê. Nou, ek het 2 slechte monterings in my samenstelling. Die eerste is, ek kan nie sê nie. En die tweede keer sê is, ek sê net ja. Ek kom op dieselfde neer. Moet ek ja sê, moet ek vir iets sê. En as jy nou vir my kyk en jy sien ek het 'n prooi hier voor my kop, slegte nag gehad, dat hy is ons vandag, vreeslik in, maar ek lag graag. Ek lag graag, ek kom met televisie. Nou ek is Dennis Afrika, ek in 1985 het ek op Bekendberg begin werk by die ambulansdienst. En zodat, en die Joyce net gesê, as jy vertrou op die Here, dan maak jy vir die pad op. Ek het standaard 7 gedop. In 1985 begin ek hier te werk. In 1990, toen word ek 'n ambulanseboef. Kan jy dit glo? So, daar is altyd hoop. Daar is altyd hoop. Nou wil ek vir julle net 'n bietjie so 'n grim op die gesig. Maar ek het nie baie van Bekendberg se mense geweet nie. Maar die pop is eintlik die lopende encyclopedie, sy weet van alles. Toen ek gehoor en gevra, en toe sê 'n man vir my, jy was 'n Jood. Wat karre verkoop het, of bakkies verkoop het, maar hy het voertuie verkoop. En ek weet nog nie wie het gery nie. Dan check hulle die olie en die water, en hulle moet nou Vriendenburg toe gaan. Die olie is so gecheck as hulle op Vriendenburg kom. En die olie net my opvoel, ja. Nou waar was die olie in die begin? Hy die voertuig voorlei met olie, zodat hy net petit as hy daar kom, dan kan hy vir die man wys, dat is die olie vlak. Hy het niks olie gebruik van Bekendberg tot hier, want die lei opvoel. Dat is het Jood. En as jy met bykie die Bijbel bestudeer, dan sê baie vir die mense, jy sal van 'n Jood nooit iets kan steel en vir hom arm maak. Israel op 'n oomblik, so baie klein randjie. Rusland, Oekraïne, die mense, die Gaza manne, het gedink, hulle gaan die Jode ten grond aan het gaan. Gaan kyk maar, lees maar die Ou Testament, lees hom, die Jode kry jy nie dood. En dat is altyd gesien. Nou ek en Ellen daar, so met die Meirense man, ons was bewaarders op Ellendale, met die tronk. Ja. Die Jood weet wanneer ons by, die 15e. Nou ander tye, sê winkelijk jy so, as jy nou Perel inkom, waar het is een kant daar, waar jy oor die trein brengt, by Sasko voorbij, en dan sak jy so een laagtikje af, dan kan jy weer so een wortikje. Jy kan nie vanaf loop, jy boeg ja kom, jy maak wel laat. Nou die 15e, daar staan hy Jood nie daar nie, hy staan nie so. Want ons dons om allemaal, daar staan nie hier. As jy niemand toch, kom in man, moet op Piedag vandag man. Piedag, kom saam met my man, kom man, ek het al sien veel daar vandag man, die siel. Jy gaat koop by broek. En dan pas jy die broek aan en dan vat jy vir jou so lekker, vat jy vir jou hier achter, vat jy vir jou so vast. Want dan die broek, hy allerlei maat wat die joune is, vat jy so op 'n hoek. En dan jy so kyk as jy jou bracht daar. Is voor sy man, net nie te gauw man, net nie te gauw. En jy by huis kom, as hy broek nooit vir jou pas nie. Want dit is so dood.
Ja, van bijnamen gepraat, dames en heren. Ik is geboren in Sarona. Ik was 29 jaar oud toen ik naartoe kom, Pakkeetweg toe. En daar had ik een bijnaam wat ik niet wil hebben, Pakkeet was de mensen hoe meer het zijn. Ik ga weer op een klee. En mijn bijnaam op Sarona is Outa. Ja. En weet je, toen ik later aan achterkom, hoe kom ik Outa is? Kon mijn zuster niet gezegd, oh Boeta nie. Sê Outa. Hoor je nou? En ik heb daar hier gebleven. Ik zat net daar op Wellington. En ik zie, ik kom op bij die kaart en stap. Ik zit in die kaart en ik krijg me zo met die mensen. En ik zit en ik stap zo eentje, zo 15 meter van mij af weg. En hij zei, hé Outa. Toen zei ik, kom je naartoe? Kijk me bij mij toe. Zo aan die naam weet ik wie ik is. En dan heb ik die vorige gehad. Ons is van Saron, mevrouw Valentin en haar man, ons is van Saron geboren mensen. Dus er nog mensen in die land, die mensen allemaal van Saron. En daar is ook nog een onderwijzer aangesteld bij Steenburg. Hij is een jongboer, hij is ook van Saron, zijn pa werkt bij Agrico. Zo de Saron is nog een tamelijk volop bijzonder. En ja, dus ik aankomen op het stadium met ik wel gezegd, ik blijf op Pakkeetweg, ik werk op Portable en ik behoort ook aan die kerk daar. Dus ik heb op het stadium 3 dorpen vertegenwoordigd. Nee? En het is nog een heel groot voorrecht om op een zendingstatie groot te worden. Saron is een radiozendingstatie. En nou de dag, toen hoorde ik door die onderhoud gevoerd over Wuppertal. Toen zei die een man daar, nee, Wuppertal is een dorp in Duitsland op die wallen van die Rijnrivier. Zo met andere woorden, ons kom in deze traditie. Nee? En daarom is ik nogal jammer, Marie. Ik wil eindelijk praten over wat is het doel van een museum? Wat is het doel? Want als je nou denkt, wat is alles daar gedaan? Diezelfde wat Joyce van gepraat heeft. Allemaal heeft donkies gehad, allemaal heeft beesten gehad, allemaal heeft schapen gehad. Daar was een oom wat organisatie bij gebleven, wat je niks betalen heeft. Hij laat je werk aan onze bijniveau en je betalen als van je vruchten wat in de tuin is, of je krijgt thuis je brood met een beker thee. Maar voor Damon was ook zo lief, want hij was een man wat je hart opgemaakt heeft voor onze jonge mensen daar. Onze nooit problemen gehad heeft. Daar heb ik gezien. Is er minder gewoon niet. Achter Mara hier na 5. Ga je kamp toe. Waar we die beesten en die donkies bij. En je maakt je hek op. En dan kan je nog maar zien, hier is die hek. Dan kan je nog maar donker toe gaan. Die donkie, die beest, die vark, die schaap. Stap huis toe. Hij stapt huis toe en als je hek bij de huis toe is. Dan maak je veel daar tot je komt en dan maak je de hek op en hij gaat in. Hij op zich gaat in. En dat is wat ik achterop kom het brood lekker op praten. En wanneer daar brand is, dan leed die klok. Iemand is bij die klok om te leiden, vader weet hoe je daar komt. Maar als hij klok leidt, in de middel van de nacht, dan weet je, daar is een brand. Daar is een brand, ja. En weet je, die klok op Saron is net zo'n groot koperklok. Ik heb proberen mijn klok te leiden. En toen hang ik in die ketting, kan ik afkomen. Onze bijkeren staan het op, bijvoorbeeld bij die tronk op je stoep. Je kunt alle naar bijen. En als je oorstelt lekker bij, dan hoor je die klok leiden. Daarvan zou je tot depot worden, dat doet 8, 9 kilometers. Nee? Zo, als daar goed alles moet opgeschreven geweest, dames en heren, in een museum, en dat ons, ik praat van ons mensen, dat ons voor ons meer blootgesteld. En ik gezegd, kom vraag voor mij, vraag voor ons. Ons kan vertellen, ons was bij, nee? Ons weet hoe het werkt. Dan was bij deze werk nog bij, dan was dat 2 curators in het museum geweest. Van allemaal ons geschiedenissen, wat ons bij elkaar maakt. Allemaal die lekker goed dat gebeurt. Nee? Dit is veel belangrijk, als mensen wij belangrijk.